Goeiedag aan elkeen wat vandag luister. Waar jy ook al nou luister, in jou huis, in jou motor, op die plaas of dalk met 'n hart wat moeg of bekommerd voel. Weet vandag, Jesus sien jou. Vandag wil ek juis praat oor dat Jesus mense roep. Ja, gewone mense roep. Vir my en jou roep. Al voel ons klein en nietig, roep hy vir jou ook. En daarom wil ek graag uit Matteus 9 vers 9 tot 13 saam met jou lees met die opskrif die roeping van Matteus. Terwyl Jesus daarvandaan verder gaan, het hy 'n man met die naam Matteus by die tolhuis sien sit en vir hom gesê: "Volg my." Hy het toe opgestaan en hom gevolg. Jesus het by hom in sy huis gaan eet en baie tollenaars en sondaars het saam met Jesus en sy disippels kom eet. Toe die Fariseërs dit sien, vra hulle vir sy disippels: "Waarom eet julle leermeester saam met tollenaars en sondaars?" Maar Jesus het dit gehoor en gesê: "Die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is, gaan leer wat dit beteken. Ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. Ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie, maar sondaars." Tot sover. Julle, as ons 'n bazaar hou, is dit 'n getuienis nie waar nie? Dit wat kan mense wees wat saam met mekaar staan, mense wat hulle hande vuil maak saam, mense wat gee, lag, dra, opoffer vir iets groter as hulle self. En ja, uit al hierdie dinge, as jy in 'n bazaar is of uithelp iewers of iets doen daar buite, weet ons mense kan mos praat. Maar hier is die mooi van mense wat aan Jesus behoort. Hulle laat nie toe dat kritiek hulle breek nie. Hulle kies om vas te hou aan wat goed is. Hulle staan saam. Wanneer iemand moeg raak, dra iemand anders. Wanneer iemand twyfel, bemoedig iemand anders. Wanneer iemand iets sê, herinner hulle mekaar. Ons doen dit vir die Here. God eerste. En dit is presies wat hierdie teks vandag eintlik vir ons in ons harte wil plaas. Want Jesus roep nie perfekte mense nie. Hy roep mense wat saam kan loop, saam kan glo, saam kan opstaan en saam moeite kan doen. Dis hoekom kerk wees so belangrik is. Nie om kerk toe te gaan nie, maar om kerk te wees. Om by mekaar te staan as liggaam, God die hoof en ons die liggaam. Matteus skryf hierdie evangelie, maar die wonder is, hy skryf eintlik sy eie getuienis neer. En hy steek niks weg nie. Hy sê nie, Jesus het 'n slim man gekies nie. Nee, hy skryf, Jesus het 'n tollenaar gekies. Het jy geweet dat Matteus was 'n tollenaar? Matteus was iemand wat belasting vir Romeine ingevorder het. Hy was waarskynlik baie intelligent, goed met geld, goed met administrasie en waarskynlik baie wel af. Maar hy was ook gehaat deur sy eie mense. Tollenaars was gesien as verraaiers, mense wat hulle eie volk uitgebuit het, mense wat meer gevat het as wat hulle moes. As 'n Jood 'n tollenaar geword het, is hy dikwels uit die sinagoge verban. Mense het hom vermy. Sy familie het saam met hierdie skande gedra en dan het hulle hom ook nog uitgedruk uit daai familie uit. Niemand het van die man by die tolhuis gehou nie. En tog, Jesus stop by sy tafel. Nie by die belangrike mense nie, nie by die voorbeeldige mense nie, nie by die Fariseërs nie, by hom, om 'n voorbeeld te kan wees. Want Jesus sê net vir hom, volg my. En Matteus, hy dink nie nog daaroor nie. Hy staan op, hy los alles, hy volg. En hier is die wonder van die evangelie. Jesus sien nie net wat Matteus was nie. Jesus sien wat Matteus kan word. Waar ander 'n sondaar sien, sien Jesus 'n disipel. Waar ander 'n uitgeworpene sien, sien Jesus 'n evangelieskrywer. Waar ander net sy verlede sien, Sien Jesus sy roeping. En dalk moet iemand dit vandag hoor. Moenie jouself afskryf nie. Moenie dink jou verlede diskwalifiseer jou nie. Moenie mense se opinies harder laat praat as Jesus se stem nie. Jesus roep gewone mense. Jesus gebruik gebroke mense. Jesus bou sy koninkryk met mense wat anders kan wees en ander soms miskyk. En nog iets ongeloofliks. Matteus het waarskynlik belasting ingevorder van Petrus, sy mede-disipel. Petrus, waar hy 'n visserman was. Kan jy dink hoe ongemaklik daardie eerste gesprekke moes wees nadat Jesus nou vir 'n man met die naam Matteus ook geroep het? En nou moet Petrus en al die ander disippels daardie liefde vir hom toon. En tog bring Jesus mense saam wat normaalweg nooit saam sou sit nie. Dis wat die evangelie doen. Dit bou brûe waar mense mure bou. Later nooi Matteus sy ou vriende om Jesus te ontmoet. Hoor mooi. Matteus nooi sy ou vriende, want hy weet wat Jesus vir hom kan doen. Wat te meer kan hy nie vir sy vriende doen nie. En skielik sit daar tollenaars, sondaars en uitgeworpenes saam met Jesus aan die tafel. Want Matteus weet wat Jesus doen. Want Jesus trek nader na mense. Hy wys wat liefde is, ten spyte hoe die wêreld daarna kyk. Want ons is in die wêreld geplaas, maar ons is nie van die wêreld nie. Die Fariseërs het na mense se foute gekyk. Jesus het na mense se harte gekyk. Die Fariseërs het skande gesien. Jesus het moontlikhede gesien. En dis nog steeds hoe Jesus vandag werk. Mense mag jou verlede onthou, maar Jesus roep jou toekoms. Mense mag sê jy's nie goed genoeg nie, maar Jesus sê volg my. En dalk is dit vandag jou woord. Moenie ophou om jou kant te bring nie. Moenie ophou te dien nie. Moenie ophou om lief te hê en te probeer nie. Want ons doen dit nie vir applous nie. Ons doen dit vir die Here. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U mense sien wat ander miskyk. Dankie dat U gewone mense gebruik. Dankie dat U nie verby ons stap nie. Gee vir ons harte vol liefde en barmhartigheid. Help ons om saam te staan, mekaar te dra en U met vreugde te volg. Waar mense moedeloos voel, bring hoop. Waar mense skuldig voel, bring genade. Waar mense alleen voel, bring U teenwoordigheid. En help ons om nooit op te hou om ons kant te bring nie. Lei ons deur die Gees. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Dankie dat jy geluister het. Onthou vandag hierdie. Jesus kies nie net die mense wat almal aanvaar nie. Hy kies mense wat bereid is om op te staan en hulle kant te bring.